Goeiedag en baie welkom by vandag se eerste videoles in die hoofstuk van statistiek. In vandag se video gaan ons spesifiek fokus op ongegroepeerde data. Nou, ongegroepeerde data is data wat op geen manier geklassifiseer of onderverdeel is nie. Met ander woorde, daar's geen intervalle wat voorkom nie. Alle individuele datawaardes word hier nog as deel van die versameling gegee. Ons gaan nou spesifiek ook kyk na die interpretasie van ongegroepeerde data. Nou, ons kan eerstens kyk na die maatstawwe van sentrale neiging en dan gaan ons ook kyk na die maatstawwe van spreiding. En is baie belangrik dat jy weet watter maatstawwe onder elkeen van hulle val. Want in die eksamen kan daar byvoorbeeld vir jou net gevra word, bereken die maatstawwe van sentrale neiging. As ons nou kyk na die maatstawwe van sentrale neiging, onder dit kry ons jou gemiddeld, jou mediaan en jou modus. Nou vir die gemiddeld gebruik ons die simbool streep X, so jou gemiddeld is die som totaal van al jou datapunte, gedeel deur die aantal datapunte. Jou mediaan verwys na die middelste waarde van die data, so middel beteken, daar's eweveel datapunte onder as wat daar bo is. In die geval waar daar 'n ewe aantal datapunte is, lê die mediaan tussen twee datapunte. Die modus is die waarde wat die meeste voorkom. So dis nou belangrik om hierso te sien, dat die maatstawwe van sentrale neiging is 'n enkele waarde waardeur 'n hele dataversameling opgesom word. So die maatstawwe van sentrale neiging, jou gemiddeld, die mediaan en die modus, en kom ons kyk nou na die maatstawwe van spreiding. So as ons nou 'n bietjie kyk, so sentrale neiging het ons 'n enkele waarde gehad wat vir ons data opgesom het, en vir maatstawwe van spreiding gaan ons nou sien, dui vir ons aan hoe data versprei is. So ons kry eerstens die variasiewyte, en dit word gekry deur die maksimumwaarde minus jou minimumwaarde. So wanneer dit kom by maatstawwe van spreiding, is dit altyd raadsaam om jou data te gaan groepeer, indien jy dit nog nie reeds gedoen het by sentrale neiging nie. Vir die interkwartiel variasiewyte is dit jou boonste kwartiel, Q3, minus jou onderste kwartiel, Q1. So, Q3 is presies 3/4 pad van jou data, of jy kan dit ook sien as jy reeds die mediaan het, dan is dit die helfte van die boonste helfte, en Q1 is die helfte van die onderste helfte. Jou semi-interkwartiel variasiewyte is dan die helfte van daardie interkwartiel variasiewyte. So onthou, 'n sinonieme woord vir variasiewyte is natuurlik ook omvang. Nou hierdie eerste 3 maatstawwe van spreiding gebruik slegs 2 waardes om te kyk hoe die data versprei is. Vanjaar gaan ons bietjie ook kyk na 'n waarde of waardes waar ons al die datapunte gebruik om te kyk hoe is ons data versprei. En hierdie maatstaf word genoem die standaardafwyking en ook die variansie. Nou die standaardafwyking, kyk mooi na daai simbool, sigma, is die een wat ons die meeste gebruik, en dit kom maar van die variansie af. So variansie is die gekwadreerde sigma wat ons gebruik. Nou, hierdie maatstaf van spreiding is 'n maatstaf waarvoor al die datawaardes gebruik word. Standaardafwyking is hoe ver datawaardes van die gemiddeld afwyk. So dis belangrik dat wanneer die standaardafwyking vir jou gevra gaan word, het jy ook jou gemiddeld nodig. Hoe nader of hoe kleiner jou standaardafwyking aan die gemiddeld is, hoe meer akkuraat is die data, en dit is juis waarna ons werk in statistiek. Kom ons kyk vir 'n voorbeeld na die volgende 3 datastelle. So ons het nou 3 datastelle met getalle, en toe ons die gemiddeld gaan uitwerk het vir elkeen afsonderlik, het ons gesien dat al 3 stelle het 'n gemiddeld van 67 gekry.
Nou kom ons kyk hoe is ons data versprei rondom dit. Gebruik ons nou die standaardafwyking. Nou ons sal hierna kyk hoe bereken ons die standaardafwyking met behulp van 'n sakrekenaar, maar kom ons kyk net eers hoe lyk die verspreiding. So in hierdie geval is my standaardafwyking 8,97. Vir die tweede datastel is my standaardafwyking 17,75. So jy kan dadelik sien jou kolletjies, jou datapunte is bietjie verder uit mekaar uit versprei. Die stippellyn dui die gemiddeld van 67 aan wat ons gekry het. Vir die derde groepering is ons standaardafwyking 21,23 en weer eens kan jy sien jou datapunte is nou wyer versprei en selfs nog verder vanaf die gemiddeld. So in hierdie 3 datastelle moet jy raak sien dat daai eerste ene wat die kleinste standaardafwyking gehad het, is ons meer akkurate voorstelling van data en wat ons graag wil hê. Nou hierdie standaardafwyking werk ons en wil ons graag in statistiek hê 'n normaal verspreiding. Nou normaal verspreiding word grafies voorgestel deur hierdie kurwe, waar jou gemiddeld presies in die middel is. Dan praat ons van jy het 1 standaardafwyking, 2 standaardafwykings en 3 standaardafwykings. En elkeen van hulle is 'n intervalle. Met ander woorde, daar is 'n onderste waarde en 'n boonste waarde. So onthou nou, standaardafwyking is hoe ver of hoe wyd dit van die gemiddeld af is. Nou belangrik om hierso raak te sien, vir 1 standaardafwyking gaan jou interval wees jou gemiddeld minus jou standaardafwyking tot en met jou gemiddeld plus die standaardafwyking. Nou as jou data mooi normaal, baie akkuraat is, dan is 68% van jou data sal dan binne 1 standaardafwyking lê. Vir 2 standaardafwykings, interval idee bly dieselfde, maar nou het ons net 'n minus 2 standaard en 'n plus 2 standaardafwyking by die gemiddeld, en vir 'n normaal verspreiding gaan ongeveer 95% van jou data binne 2 standaard lê. En vir 3 standaard behoort 100% van jou datapunte binne 3 standaardafwykings te lê. Verder is dit dan nou ook belangrik om te sien dat as ons praat van 1 standaardafwyking is 68%. Trek dit af van 100%, dan kry ons 32%, wat beteken daar is 16% bokant 1 standaardafwyking en natuurlik dan ook 16% onderkant 1 standaardafwyking. Hierdie is nogal 'n belangrike begrip om in gedagte te hou vir wanneer jy vraestelle beantwoord. So opgesom net gou vinnig weer, ons kry 2 tipes maatstawwe, 1 sentrale neiging, wat die gemiddeld, die mediaan en die modus is, en dan tweedens ons maatstaf van spreiding, wat die variasiewyte, ons interkwartiel variasiewyte, jou semi-interkwartiel variasiewyte en jou standaardafwyking en variansie is. Kom ons kyk vir 'n voorbeeld na die volgende vraag. Ons moet die tabel bestudeer en die vraag wat daarop volg beantwoord. Nou in die tabel word 'n klompie sokkerklaps se netto waarde vir ons gegee. Nou die vraag wat vir ons gevra word is om die gemiddeld, die mediaan, die modus, die standaardafwyking en uiteindelik die hoeveelheid datawaardes binne 1 standaardafwyking lê te gaan bepaal. Dit is natuurlik die maklikste om statistiek op jou sakrekenaar te doen. Nou dit is veral by statistiekvrae wat jy moet seker maak dat jou rekenaar se memory skoon is. So, ter herinnering, jy doen die volgende. Shift 9 3 is gelyk aan AC. Dan is jy 100% seker, daar is geen ander datapunte wat dalk jou statistiek kan beïnvloed nie. Om nou by statistiek uit te kom, moet ons nou gebruik maak van die volgende. Eerstens gaan kies jy jou mode, daai mode setup knoppie, maar jy hoef niks te shift nie, net die gewone mode, en dan sien jy is by nommer 2 jou stat. Jy moet maar self op jou sakrekenaar kyk, dit hang af wat se tipe sakrekenaar jy gebruik.
Goed, so dan gaan kies ons nommer 2. Dan gee hy vir ons 'n klompie opsies. Nou die opsie wat ons op skool gaan gebruik in graad 11 is dan opsie 1, daardie 1 war wat staan vir 1 veranderlike. En dan gee hy vir jou dadelik die kolommetjie. Nou moet ons al ons datapunte wat ons op ons tabel gehad het, gaan inlees. So, jy tik elke waarde in, so 1,9 was die eerste waarde, en na 'n waarde gaan tik jy is gelyk aan, en dan gaan jy sien, plaas hy dit outomaties in jou tabel. So kan jy nou al die waardes gaan invervang, en tot jou lysie klaar is, en maak seker om na die laaste waarde ook 'n is gelyk aan te tik. Goed, so nou kan jy hierso sien, ons het 'n duidelike aanduiding dat daar is 10 datapunte vir ons gegee, en as jy dan op jou tabel gaan kyk, gaan jy sien, daar is ook 10 datapunte gegee. Nadat al jou datapunte ingelees is, en as jy dink jy het 'n fout gemaak, jy kan maklik met hierdie ronde knoppie op of selfs afbeweeg om by die begin te kom, en dan kan jy 'n waarde gaan regmaak indien jy dalk iets verkeerd gedoen het. Goed, so nadat al jou waardes ingelees is, dan gaan druk jy op AC, en dan is al jou datapunte nou gestoor, so jy sal sien daar verskyn 'n stat nou bokant jou sakrekenaar. Nou wil ons die verskillende vrae beantwoord, so kom ons kyk eers na die gemiddeld. Nou, om by al hierdie waardes uit te kom, moet jy gaan kies Shift, en dan 1, want direk bokant die 1 sal jy sien staan daai stat. Nou gee hy vir jou 'n klompie inligting. Nou, hier kom dit lekker handig te pas. As hulle byvoorbeeld nou vir jou die gemiddeld vra, moet jy altyd mooi gaan kyk na die puntetelling. Indien die gemiddeld se vraag slegs 1 punt tel, gaan jy net die gemiddeld vir hulle neerskryf wat jy met jou sakrekenaar kry. Indien hy dalk 2 of meer punte tel, dan beteken dit hulle wil eintlik eers daardie breuk hê wat jy gekry het, voordat jy die gemiddeld gekry het. So met ander woorde, die som totaal. So, om dit te kry, gaan kies jy dan opsie 3, en dan sal jy hierso sien, nommer 2, gee dan vir jou die som van al die datapunte. So, hy gaan so wys, en dan moet jy is gelyk aan gaan tik, om die antwoord te kry. So, ons het 232 is die totaal, daar's 10 datapunte, so as jy vinnige wiskunde hier doen, gaan jy sien die antwoord is veronderstel om 23,2 te wees. Nou kom ons kyk of ons dit op 'n ander manier ook die gemiddeld kan kry. So weer eens, druk jy AC, gaan kies weer Shift 1, en nou gaan kies ons daai opsie 4 vir die war. En daar gaan jy sien kry ons 'n klompie lekker inligting. Die eerste ene, die N, sê vir jou die aantal datapunte wat jy ingesleutel het. Nommer 2, die simbool, hoop ek herken jy nou al, is die simbool vir gemiddeld. En dan nommer 3 is dan wat ons gaan gebruik vir die standaardafwyking. So op skool gebruik ons glad nie daai nommer 4 nie. Goed, so ons wil nou die gemiddeld kry, so ons gaan kies opsie 2, jy sê is gelyk aan, en daar is jou waarde. Vir die mediaan is dit baie belangrik dat jy jou data moet gaan rangskik, want onthou, mediaan beteken dis jou middelste waarde. So ons gaan rangskik gou vinnig ons data van klein na groot. Nou ons het hierso 10 datapunte. Nou die middelste waarde in hierdie geval gaan tussen 2 datapunte lê. So die maklikste om te bepaal tussen watter 2 waardes dit gaan lê, is om te sê jou aantal datapunte plus 1 gedeel deur 2. So in hierdie geval is dit 10 plus 1 gedeel deur 2, wat vir ons gee 5,5. So dit beteken hy lê tussen die 5de en die 6de waarde. Nou ons 5de waarde is 19 en ons 6de waarde is 21. Ons tel dit bymekaar, deel dit met 2, wat beteken ons mediaan is gevolglik 20. Die modus is die waarde wat die meeste voorkom, en dit is ook lekker om raak te sien wanneer jou data gerangskik is. So in hierdie voorbeeld is ons modus die waarde 14. Om jou standaardafwyking te kry, gaan jy altyd gebruik maak van jou sakrekenaar. So weer eens, kies opsie Shift 1, en dan kies ons opsie 4,
en vir standaardafwyking gaan jy dan opsie 3 kies. Onthou om die is gelykant te tik om jou antwoord te kry en rond dit af tot 2 desimale plekke indien iets anderster gevra word. So in hierdie geval is ons standaardafwyking 9,36. Wanneer ons nou die hoeveelheid datawaardes binne een standaardafwyking bepaal, het jy eerstens die interval nodig. Nou onthou, die interval se onderste waarde word gegee deur jou gemiddeld minus 'n standaardafwyking en die boonste waarde deur 'n gemiddeld plus 'n standaardafwyking. So as jy die sommetjie doen, dan kry jy 13,84 tot en met 32,56 is jou interval. Om die waardes van die interval van jou standaardafwykings, het sy die 1 standaard, 2 standaard of 3 standaardafwykings te kry, kan jy net sowel ook jou sakrekenaar gebruik. So, onthou, die interval se onderste waarde, as ons kyk vir 1 standaard, is jou gemiddeld minus die standaardafwyking. So kom ons begin daarmee. So shift 1, opsie 4 en dan kry ons die gemiddeld. Nou moet nou nog nie is gelyk aan tik nie. Minus, en nou wil ons die standaardafwyking gaan kry, so weer shift 1, 4 en jou standaardafwyking. Nou kan jy die is gelyk aan gaan tik en dan kry jy die onderste waarde van jou interval. Om die boonste waarde te kry, kan jy nou van hierdie sirkel se terugpyltjie gebruik maak en jy kan dan die minus gaan verander na 'n plus toe. So nadat jy dit gedoen het, kan jy dan nou weer die is gelyk aan sit en dan het jy jou 32,56. Gestel sê nou maar jy wou vir 2 standaardafwyking gehad het, hoef jy nou net dan voor die standaardafwyking jou 2 of dan selfs jou 3 te gesit het en dan die is gelyk aan te tik en dan het jy die intervalle. So nou wil ons gaan bepaal watter waardes lê almal tussen hierdie interval. So weer eens, die gerangskikte data maak dit baie maklik en dan sal ons nou sien, dis vanaf daai 14 tot en met 27 wat in hierdie interval val. Met ander woorde, dis 6 waardes wat binne een standaardafwyking lê. Hulle kon net sowel ook vir jou gevra het hoeveel waardes lê buite een standaardafwyking en dan sou jy gesê het 4. Ek glo hierdie sal jou baie help om jou huiswerk te doen. Gaan werk rustig deur die voorbeelde in jou handboek en dan kan jy wegspring met die huiswerk. Lekker werk!